hand aan allemaal. Het is allemaal net weer goed om so samen met hierdie tyd te spandeer en ook aan allemaal wat ik nog niet gezien heb gedurende hierdie Grendel tydperk. Van die van jullie wat nog niet bij die kerk geweest het nie, wat is zin om sommer net op so wijze net weer tijd in je huis te spandeer. Ja, dit was een wonderlijke dag. En ons weet dat ons is so diep in die winter. Dit was ijsig koud vanmorgen. Misschien is het net ek wat so koud gekry het. Maar toen sien ek dis -2, toen kreeg ik so'n bietjie kouer as gewoonlik. So ja, die winter is hier so, maar die positief is dat van zondag af word die dag langer en die nachte korter. So die seizoen is bezig om te draaien. Ons weet een ding is ons van zeker dat die somer is op pad. En ons sien uit naar die somer om te zien wat houd dit voor ons in. In die tijd van Grendel en die COVID-19, so kry mens maar dagelijks inlichting en so het ek ook vanoggend een voice nota van een van die predikante ontvang en met Dr. Olivier in Johannesburg een gesprek gevoer en die dokter het so misschien een beetje ontstellende nieuws voor een mens gegeven, maar toch aan die een kant is het niets voor ons om daaraan te kom vast en te sê ons neem kennis. Wat hy gesê het is dat die volgende 3 weke gaan ons die curve van die COVID-19 sien opgaan en ons gaan mense sien sterf. En dis nie wat ons moet, hoekom ek dit met die deel nie. Wat ek vir u wil deel is dat God vir ons die genade gee om dit wat ek en u kan doen, voorsorgmaatreëls te tref, om ons veiligheid te bewaren, waar ons kan onszelf te beschermen en so min as moontlik vooral vir die oude garde so min as moontlik winkel toe te gaan en as jy gaan maak seker dat jy een keer alles kry. So ja, ons leef in een interessante tyd. Ons leef in een tyd en ek glo dat God die kerk gaan omkeer en gaan optel in hierdie COVID-19 tydperk. Want ek sien en ek beleef hoe dit mense waarlik na God soek. Waar mense waarlik soek om in een verhouding met God te staan. Mense wat ek sien wat nog nooit na God gesoek het nie, is daar vraag by. Mense wat nie kerk toe gegaan het nie, vraag of die kerk oop is. So ons leef in een tyd wat ons gaan sien hoe dat God iets doen, veel groter as het ons denk of verwag. Maar ek bid dat dit alles met u veilig gaan en dan wil ek vanavond so bykie die woord van God met u kom deel wat sommer net so vanoggend in my stilte tyd van so die hart gevat het en ek kom deel vanavond my hart met u en ja, kom ek lees die skrif ons open met gebed, dan lees ek die skrifgedeelte en dan kan ek regtig sommer net my hart oopmaak en deel wat daarop is. Hemelvader, ons dankie dat ons die voorrecht het om u woord te kan open, daaruit te kan lees. Dankie vir die voorrecht wat ons het om u naam te kan aanroep. Dankie vir die voorrecht wat ons het om u te kan dien. En dankie dat ons kan deel in die, ja Here, in die verlossing wat u deur u seun Christus Jesus vir ons aan die kruis gestuur het, gebring het en dit vir ons gedoen het. Here, dat ons vanaand kan weet in Christus is ons vergewe, is ons vrygespreek, is ons die kinders. Dankie vir daardie gemoedsrus midde al die dinge wat hier om ons gebeur. Here, ons eer u daarvoor. Seën ook vanaand hierdie woord. En ek bid en ek vra dit in Jesus se naam. Amen. Ek wil vir u saam lees uit Matteus hoofstuk 7 en net so paar verse vanaf vers 12. Matteus hoofstuk 7 vanaf vers 12 en hy sê: een gouden levensreel in die nieuwe lewende vertaling, een gouden levensreel en dit is nogal, dit vang een mens oog, nee. Hy sê, doen vir ander alles wat jylle graag wil hê, hulle vir jylle sal doen. Dit is die kern van die wet en die profete. En dan sal nog 2 verse, ga die koninkryk deur die nou poort binnen, want wyd is die poort en breed is die pad wat na ondergang lei. En daar is massas mense
wat daar ingaan. Hoe nou is die poort en hoe smal is die pad naar die leven nie? Min is die mense wat dit kry. Tot zover. Vader, dank je net vir hierdie woord. Ek eer u vir dit. Here, help u vanavond vir ons. Amen. Die breepad en die smalpad, of die breeweg en die smalweg. En ons het al allemaal gelees van dit en gehoor van dit en allemaal het al daarover getop. En dan skuif ons dit so bietjie op die achtergrond. En dan skielik dan kom COVID-19 en ons sien al die dinge gebeur. En dan kom daar iets uit COVID-19 wat vir my aan die hart kom raak as hy begint en hy sê, 'n goue lewensreël, doen aan ander soos wat jy graag wil hê hulle aan jou moet doen. Mense, doen aan ander soos wat jy wil hê hulle aan jou moet doen. Dit maak my opgewonde, want dit gaan oor diensbaarheid, dit gaan oor 'n kind van God, dit gaan oor dat ek en u mekaar moet dien, en dat ons ander moet dien, soos wat ons graag wil hê, ander moet vir my en u kom dien, iets vir ons kom doen, iets vir ons op 'n besonderse manier kom doen, en dan het ons nodig om net te sê, Here, help vir ons om, want, is dit, ja, hy sê, dit is die kern van die wet en die profete. Mis ons dit nie? Het ons dit nie baie gemis nie? En ons het in hierdie COVID-19 pandemie, het ons die voorreg om ander mense te dien en diensbaar te wees teenoor ander. En mense, as ons dit nog nie gedoen het nie, dan wil ek vanavond vir u sê, kom ons vat dit. En kom ons wees daar vir mekaar. Mense, ons het mekaar nodig. Is mense wat in ons dorp siek is van COVID-19, mense wat al gesond geword het van COVID-19 in ons gemeenskap. En ek en u moet sê, Here, help vir ons om u hande en voete te wees, om ander wat in so pandemie vasgevang is, so siek is, en ons sit en wonder oor, en dan moet ons mekaar sê, mense beleef die COVID-19 nie dieselfde nie. Mense kry dit in 'n ligte graad en 'n erge graad. Mense sterf daarvan, meer mense word genees daarvan. En ons onthou nie die sterfdeel. Die sterfdeel is 1%, wat uitsonderlik laag is. Maar die ander deel, mense, daar word mense gesond. En ons moet mense help om deur hierdie ding te kom. Ek en u het nodig om mense te bemoedig. Ons het nodig om vir mense te bid. Ons het nodig om 'n impak in ander mense se lewens te maak. En dit is hoekom hy sê, die wet en die profete hang aan hierdie om ander te dien. Mense, ons gaan dit nie doen as ons nie God se vergifnis beleef het. As ons nie geweet het wat Jesus vir my en u gedoen het en dit op nie kom doen het nie. Dan vraag ek vanaand, Eden gemeente en kykers, wat God vanaand op nie vir ons kom inspireer en vir ons kom motiveer om dit te doen. En dan sien ons, dan kom ons, hier is die eerste vers, die volgende twee verse gaan oor die nou en die breeweg. Maar weet julle, wat is vir mense interessant? Hierdie gedeelte, kom, wat staan in Matteus 5 en 6 en die grootste gedeelte van Matteus 7? Dit is die bergpredikasie. Wat sê die bergpredikasie vir ons? Mense, dis lesse, in lewenslesse, oor hoe een mens, een kind van God veronderstel is, om op te tree, hoe ons lewens moet aanpas, nadat ons genade in Christus se oë gevind het, nadat ons genade by God gevind het, vryspraak gevind het. En ek het net sommer so opsomming gemaak, en ek wil net sommer so deur die hoofies gaan van hierdie gedeeltes, om net weer op die te sê, hoekom word hierdie stelling gemaak, daar's min wat daarin gaan. As het deur het gaan, sien ons dat hier is een klomp keuses wat een mens moet maak, en hierdie keuses is onvermydelik deel van ons leven. Ek en jy maak elke dag eindelijk baie keuses. Ek wens ons kon een lysie hou van hoeveel keuses ek in ene dag maak.
sommer net wanneer ik suiker in mijn koffie gooi, of moet ik suiker in gooi, of moet ik een versoeter drinken, of moet ik het niet drinken. Nie. Sommer net daar staan een mens voor keuzes. Hoe sterk wil ik die koffie hê? Moet het smakelijk wees? Drink ik het uit gewoonte uit? Mensen, dit is alles keuzes wat ik niet maak. En dan, ik zonder nou koffie uit, en is nie omdat het een sondebok is, nie, dit is nogal lekker. En was allemaal genieten. Maar ja, die bergpredikasie begint oor hoe kinders van God moet leven. Het is voor mij en voor u een riglyn oor hoe ons moet leven. En ek wil sommer sê, as u tyd het, gaan lees deur Matteus 5, 6 en 7. Dit is een goeie discipelskap kursus, so op jou eie aangewese in hierdie tyd waar een mens genoeg tyd het en tyd daarom kan spandeer en net deur die deurlees daarvan te sê, wat sê God vir my? Hoe raakt dit my lewe? Hoe impacteer dit my lewe? Hy kom spel vir ons hier uit, wat is die taak van die volgelinge van Jesus Christus? Met ander woorde, hy kom spel vir ons uit, wat is my en u taak? Wat verwag God van ons om te doen? En baie keer sê mense, maar hoe moet ek, wat moet ek kind van God doen? Ek weet nie wat is Godse opdrag nie. Die taak wat God vir ons al gedagte het, is hier in Matteus opgesluit. En ons het nodig om dit te ontsluit, om te sê, Here, help vir ons en geef vir ons die kracht. Dit gaat ook oor die volgelinge van God en die wet. Hoe maak die wet een impak in ons levens? Wat is die wet? Hoe pas ek het toe? Is ek vry van die wet? En ek kan sommer net vir die in eenvoud sê, ek en u word nie deur die wet gered nie. Ons redding kom uit Jesus Christus uit. Hy het vir my en u in die kruis gesterf. En die wet is vir my nie en u nie een moed nie, maar dis een wil. Ons onderhoud die wet omdat ons wil volgens Godse voorskrifte leef. Ons wil eer aan hom bring. Ons wil hom verheerlik. Mense, en dan doen die mense het so met die opgewondenheid in jou binnenste, dat hom sê, Heere, dankie dat ons daar volgens kan leef. Hy verduidelik vir ons hier, wat moet ek doen wanneer ek kwaad word? En hoe moet ek vrede maak met mense? En, maar gelukkig word jy nie kwaad nie, nie. Ons is gelukkig gevry waar van dit. Behalwe vir die taxi en die ander persoon wat my verkeer kan, behalwe vir dit word ons nie kwaad nie. Nee. Nee, ons is mense en mense het emoties en somtijds laat ons dat daar die emoties die oorhand oor ons leven kry en kom dit uit op kwaad word uit. Hoe hanteer ons dit? Hoe hanteer ons die mense wat vir ons kwaad maak? En dan ek praat in hierdie gedeelte ook oor huweliksontrou wat sommer net uit die oogheid is, nie eers in een daad gerealiseer het nie. Dat die mens net weer op niet besef, hoe ernstig is God oor dit. En dat ons vir hom kan vra, Here, help vir ons. Hoe die Godse ernst oor egskeiding. Mense, ek weet, daar's mense wat werkelijk waar nie een keuse het, as om te skei nie. En my hart gaan uit vir julle. Maar dan is daar mense wat ons leef in een tyd van ons gaan koop gekos. En as ons klaar het, dan was ons nie skottelgoed nie. Ons gooi dit wat ons gekoop het sommer net weg. Ek was in Amerika gewees en wat vir my verstomme is ons het die heerlikste ete gehad. Maar alles is in plastiek of papier, die borde, die glase, plastiek, messe, alles. En wanneer allemaal klaar geëet het, het iemand sommer net so aan die kop van die tafel gestaan en die tafeldoek so opgerol en die tafel afgedek, want so het hy die goed nader getrek en net so toegevou in hierdie tafeldoek en dan net hierdie tafeldoek gaan ingooi in een houer wat dan gehercirculeer word. Ons leef in een weggooi eeuw. Mense, een huwelik is nie een verbruikersartikel wat een mens het vir een ruk gebruik en dan hou jy nie daarvan nie, dan gooi jy dit weg nie. Een huwelik is een huwelik tussen een man en een vrou. En dit wil ek in hoofletters uitspel. Een huwelik
is vir mekaar en is vir God. Om God in en deur dit te verheerlik. En dan is hier een gedeelte wat vir my regtig so aan die hart kom raak en mense in nood en hoe ruik ons uit na hulle toe. Mense is dit nie die tyd waarin ons nou spesifiek is nie. Ons leef in 'n tyd waar mense in nood verkeer. En dan moet ons onsself afvra, hoe kan ons 'n verskil maak in hierdie mense se lewens? Wat kan ons doen om vir daardie mense te help? Mense, daar is nood daar buitekant. Daar is baie nood daar buitekant. En die kerk kan nie sy oë sluit vir die nood nie. En ons kan ook nie almal se nood aanspreek nie, maar daar is gevalle waar ek en u die geleentheid het om 'n impak te maak, om 'n verskil te maak. Kom ek en u wees oplettend daarop en ons vertrou God om vir ons te help om dit te doen. Mense, dis kosbaar. En ek loof die Here vir dit. Uit dit uit kan ons net sommer so baie leer. Dit kom terug na die eerste gedeelte, na diensbaarheid toe. Mense, ons is nie net op hierdie aarde om te kyk hoeveel geld kan ons maak nie. Geld is 'n bysaak. Ek en u moet lewe. En lewe bestaan nie, ons het geld nodig om van te lewe. Maar dit is nie net geld nie. Het u al 'n verskil in iemand anders se lewe gemaak? Ek het vanoggend 'n redelike besige oggend in my kantoor gehad. Ook besoekers van Potgietersrus af. En sommer net tyd met hulle oor God se woord kon spandeer. Maar dit is kosbaar. En dan, met dit, kom Matteus 6. En God gee vir my en vir u riglyne om te bid. Hy gee vir ons die onsse Vader daar. Hy kom onderrig ons om tyd in gebed te spandeer. Mense, gebed is een van daardie dinge wat nie 'n opsionele ekstra is nie. Dis 'n moet. Dis nie of ek wil nie of ek sal nie. Dis een van daardie dinge wat ek vanaand vir u sê, dis 'n moet. Ons moet dit doen. En ek wil vanaand vir u sê, ons kan nie genoeg van dit doen nie. Ek het ook in hierdie week tyd met die tuiningenieur gespandeer. En hy sê vir my, daar's nagte wat hy tot 3 keer wakker word en hy bid. Maar weet jy wat, die tuiningenieur lewe. Hy het nie oorvloed van geld nie, maar hy lewe. Maar net so aan die hart kom voor. God, kyk nie na wat is die baadjie wat ek in jou hand het nie. Wat is die kar wat ons ry nie. Hier is 'n man wat familie ver het. Dat vir my vandag kom sê, ek het vir hulle geld gestuur en hulle dit ontvang. Hier is dit, dis momente in 'n mens se lewe wat vir my so kosbaar is. Is ons nie baie geskoei daarop om net aardse skatte by mekaar te maak nie? Het julle en dan? Nou, ek weet nie so om dit te deel nie, maar ons moet waak daarteen dat geld nie die oorhand oor ons lewens kry nie. Moenie dat geld die baas word nie. Dat God vir ons die genade gee om te leer om geld te hanteer en vergenoeg te wees met wat ons het. Dis die kort en die lang van dit. En dan sien ons in dit hierdie gedeelte leer ook vir ons om nie net na ander mense se foute te kyk nie. As ek tog net iemand kan kritiseer, dan laat dit myself bietjie beter voel, want ek is nie so nie. Mense, ons moet wegkom van dit. Ons moet die mooi in ander mense raak sien. Want dit is wat God in my en in u lewens raak sien. Hy sien die mooi in ons raak. En dat ons dit as 'n lewenswyse aankweek. En dit maak dat ons mekaar kan help. Dit maak dat ons mekaar kan dien. En dit maak dat ons 'n impak kan maak.
nodig om opnieuw bij dit te gaan stilstaan en sê, Heere, help voor ons om niet net foute raak te sien. As foute wat ons doodgedwongen moet raak sien, maar as baie foute wat ons raak sien, dat ons nie nodig het om raak te sien, dan kan ons sê, Heere, help voor ons. Slaan ons met een blindheid in sekere opsigte. Kom ons aanvaar mekaar vir wie wat ons is. Kom ons sien die goeie in mekaar se lewe raak. En ons bou mekaar op. Hierdie gedeelte praat ook van vals profete. En ek wil vanavond vir u sê, kind van God, wees waaksaam. Daar is baie vals profete, heiliglik op sosiale media, want elkeen skep 'n platform van waaraf hy 'n skare kan vir hom by mekaar maak wat na hom luister. Ons moet eerstens sê, wat sê God se woord? En dan as ons weet wat sê God se woord, dat hy vir ons leiding gee, en vir ons kom krag gee, en vir ons onderscheiding kom gee, om sê wat is waar en wat is vals. En dan dit wat waar is, dit wat van God afkom, dat ons daaraan kan kom vashou. Ek het nog 'n opskrif hier, en ek het gesê, vroom praatjies of mooi praatjies. Mense, ons moet mekaar kan vertrou. Baie keer, dan kom ons tot een ooreenkoms, en as ons wegstap van mekaar, dan weet ek, dat dit wat dan net gepraat is, gaan nie gebeur nie. Laat ons ja ons ja wees, laat ons nee wees. Mense, ons is kinders van God, kom ons leef so. En dis die riglyne wat God vir ons deurgee, in hierdie drie hoofstukke in die Bybel, en dan ter afsluiting van die bergpredikasie sê hy, bou die huis op die rots, nie op die sand. Maak seker dat u op God se woord u huis bou. Maak seker dat dit stewig staan, dat 'n uitdaging dit nie gaan omverwerp nie, of 'n moeilike situasie jou nie in 'n situasie gaan inbring waar jy sê, hoe nou nie? Hou aan God vas, staan by hom en wees met hom. En dan kom ons ter afsluiting by die nou pad en die nou weg en die breë weg. En dan sê, nou, wyd is die poort en breed is die pad wat na ondergang lei. Mense, daar is dinge wat lyk of het die regte ding is, en dan is dit nie. Het die onderscheiding, want ek kan onderscheid tussen reg en verkeerd. En dat God vir ons die genade gee, om vir ons daar weer te help. Laat sy, nou is die poort. Nou is die poort. En nou spal is die pad na die lewe. Die lewe wat in Christus is. Die lewe wat God gee, daardie pad is smal. Ek het nie COVID-19 nie, ek het sommer net iets wat krap hier in my keel. Van iets wat ek seker nie moes geëet het nie. 'N grondboontjie hoor. Hoe breed is die weg en hoe smal is die weg. Die smal weg, mense, dat ek bid dat die deel van dit is, van daardie smal weg. Want hy sê, min sal in God se koninkryk ingaan. En as ons met mense praat, dan het almal geloofsekerheid. Almal gaan hemel toe. Maar die woord van God sê, daar's min mense wat daar sal ingaan. Maak seker dat ek en u deel is van die wat daar sal ingaan. Maak seker dat u op daardie pad is, dat ons deur daardie nou poort kan gaan, en dat ons mekaar aan die ander kant gaan kry. Ons weet nie wat in die volgende maand, 2-3 maande gaan gebeur nie. Maar een ding, maak seker dat u vrede met God het. Asseblief. Ek bly dit by u vanaand. Hemel Vader, baie dankie vir hierdie aand. Dankie dat ons opnieuw
naar je woord kan kijken en sê, U gee vir ons sulke duidelijke riglyne om na te streef. Help voor ons om daarom vast te hou. Here, gee vir ons een geestelijke onderscheiding om te kan onderscheid tussen waar en vals, tussen recht en verkeerd. Daar sta je een pad wat lijkt naar die rechte pad, maar die uiteinde is die dood. Here, bewaar ons van dit, alsjeblieft. My Vader, ek bid vanavond dat in die handen om elke lidmaat van hierdie gemeente kom hou, en elke persoon wat naar hierdie uitsending sal kyk, dat u met hulle op een besonderse en op een machtige wijze sal kom ontmoet. Dankie dat ek hulle nie kan opdra vanavond, en een seën van u oor hulle kan afbid. Ek bid het in Jesus naam. Amen. Ek wil net weer vir u aanspreek om te sê, maak seker, wees veilig, wees versigtig. Kom ons hou aan, bid vir mekaar. En een dag, as ons weer saam gaan koffie drink by die kerk, gaan dit daarom een groot keier afgee. En ek sien uit daarna, maar tot dan toe, bid ek dat die Heere u beskerm en met u sal wees. Ontvang die seën van die Heere. Staan op. Word verlig. Want jou lig kom en die heerlijkheid van die Heere gaan oor jou op. Amen. Amen en baie seën. May the grace of our Lord Jesus Christ, and the love of God our Father, and the fellowship of the Holy Spirit be with you forevermore, forevermore, forevermore. Amen. May the grace of our Lord Jesus Christ, and the love of God our Father, and the fellowship of the Holy Spirit